Goed, goeienaand, broers en susters, baie welkom by hierdie besondere geleentheid in Koppiesveld Tevrede, by die Hemelvaartdiens en ook by die bevestiging van Dominee Steven Heinz as die leraar van die gemeente. Ek wil vir almal toewens 'n geseënde aand. Ek is so dankbaar om soveel van julle te sien. Moedergemeente se mense, baie welkom. Ek werk op vir Dominee Fanny Leroux van Parys, ek werk op vir Dr. Talbot Sattler. Weet jy nog alle dominees is nie, maar nietemin almal baie welkom. En dan 'n besonder welkom aan Dominee Steven en Nolien Heinz by hierdie besondere aand ook in julle lewe. Mag die Here gee dat dit 'n baie geseënde ervaring en 'n bediening saam met ons hier in Koppie sal wees. Ons bid vir julle die seën van die Here toe. En dan is dit ook so dat met bewys van attestaat na ons gemeente, dat die gemeente van Koppiesveld Tevrede oorgekom het, vanaf die gemeente Bethlehem Erika, die broeder Steven Heinz, en vergesel van sy erfgenote Nolien Heinz, vanaf die gemeente Bethlehem Erika. So, hulle is so amptelik ook lidmate van Koppiesveld Tevrede. Gemeente, ek het vroeër vanmiddag met Dominee Gert Oosthuizen gepraat en het ook die groete van hom en Annikie oorgedra na Koppiesveld Tevrede toe. Hy is baie dankbaar vir die geleentheid. Hy het gesê ek moet die gemeente herinner aan die kere maande voorafgaande aan die aanstelling van Dominee Heinz, toe julle as gemeente Sondagoggende saamgekom het en saam gebid het, spesifiek na die erediens, dat die Here die regte persoon sal stuur. En hy glo ook en bid ook dat dit wat hier vandaan begin, dan ook werklik waar sal wees binne die wil van die Here en tot eer van die Here. Dit is 'n wonderlike voorreg om dit ook so te kan oordra namens die Oosthuizen gesin. Gemeente, kom ons raak 'n oomblik stil voor die Here. Here, aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid van ewigheid tot ewigheid. Uit U en deur U en tot U is alle dinge. U is die Alfa, U is die Omega, die begin en die einde, wat was en wat is en wat kom. U is die Here van almal van ons lewens. U is die Here van Koppies. En ons dank die Here dat ons vanaand kan weet dat U binne 'n bepaalde plan ook U wil laat geskied in die gemeenskap van Koppies. En ons het bevoorreg om vanaand dan ook hierdie geleentheid te kan vier, te kan gebruik tot eer van U naam met die bevestiging van 'n bedienaar van die woord ook in hierdie gemeente. Aan U al die eer. Amen. Geliefdes, ek groet in die naam van die Here met genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Jesus die Here en die kragtige werk van die Heilige Gees. Broers en susters, die bieding aan. By beide sy man. Kan julle my hoor? Ja, ek kan so, baie dankie. Broers en susters, by die deure het U 'n program gekry hoe die aand verloop, ons gaan daarby hou. Ons gaan direk na die bevestiging van Dominee Heinz doen. Daarna gaan daar woorde van gelukwensing wees van die kerkraad se kant af, en dis aan die einde eers nog 'n minute handdruk. Dan gaan Dominee Heinz sy intreepreek lewer, en na die intreepreek gaan daar dan 2 welkomstwoorde wees van vrouebediening en kerkraad se kant af, waarop die Heinz ekpaar gaan antwoord, en daarna is almal van die welkom om na die kerksaal te kom en daar dan ook bevestigse geniet saam met die Heinz ekpaar te kuier. So dit is die prosedure vanaand. Ek vertrou dat die almal dan ook die programmetjie by die deure gekry het. Broers en susters, die kerkorde maak daarvoor voorsiening dat 'n bedienaar van die woord beroep kan word tot op die ouderdom van 65 jaar. Daarna moet hy aftree. En na die aftrede van 65 kan 'n mens nog in 'n gemeente werk tot op 70 by wyse van 'n kontrak. As jy daarna nog in 'n gemeente wil werk, dan
as jy nou maar soos ek, wat net jy by kerkraad begenadig word en maar net jou van maand tot maand help. En Dominee Fanie is in dieselfde situasie en Dominee Steven Heinz is in dieselfde situasie. So, die kerkraad het hom aangestel, nadat ons verskeie prosesse deurloop het, om hier te kom bedien as bedienaar van die woord. En daar is 'n bepaalde formulier wat gebruik word in so 'n geval, en ek vra dan nou, dat jy saam met my sal luister na die woorde van hierdie formulier, en dan gaan ek nou na 'n paar inleidende woorde gesê het, vir Dominee Heinz vra om voor die kansel te verskyn. Gemeente van die Here Jesus Christus, God drie-enig stel homself van die begin af aan ons bekend as 'n God wat roep, vorm en stuur. God die Vader stuur sy Seun, deur wie hy alles in die hemel en op die aarde met homself versoen. Vader en Seun stuur die Heilige Gees, deur wie God vir 'n gemeente hier op aarde roep, versamel en vorm. Vader, Seun en Heilige Gees stuur sy gemeente om deur ons sy werk van vrede, heling en versoening hier op aarde voort te sit. As gemeente is ons dus deel van God se sending in hierdie wêreld. Jesus bevestig dit met die woorde aan sy disippels: soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Ons sy gemeente hiervoor toe te rus, deel Christus as eerste gestuurde gawes aan sy gemeente uit. Elke gelowige ontvang van Christus een of meer genadegawes as toerusting vir diens. Die ampte is spesiale gawes van Christus aan sy gemeente. Hulle taak is om die gelowiges toe te rus vir hulle dienswerk en vir die opbou van die liggaam van Christus. En so deur die toerusting van die ampte en deur die dienswerk van elke gelowige, groei die gemeente tot werklike eenheid en tot volmaakte volwassenheid in Christus. Die ampt van leraar is een van hierdie spesiale gawes van Christus aan sy gemeente. Dominee Steven Heinz is deur die kerkraad aangestel en sy naam is daarna aan die gemeente voorgehou. Daar is geen beswaar teen sy aanstelling ingebring nie, en hy bevestig dat hy die aanstelling ontvang. Ons het ook so aan die ring kennis gegee van die prosedure. Ons gaan dus nou voort om hom as leraar van hierdie gemeente te bevestig. Ek vra dan nou dat Dominee Steven Heinz vorentoe kom om te luister wat van hom as gestuurde van Christus verwag word. Steven, die ampt van bedienaar van die woord omvat 'n wye verskeidenheid van take en verantwoordelikhede. Ek vra dat jy saam met my kyk en luister na wat van jou verwag word. Jou primêre taak is die toerusting en vorming van die gelowiges en die gemeente vir deelname aan God se sending, Missio Dei, in hierdie wêreld. Ter uitvoering hiervan vervul jy onder andere die volgende funksies. As leier van die leiers is jy geroep om saam met die kerkraad en gemeentelike leiers voor te loop en leiding te neem. Doen dit nie deur baas te speel of deur voor te skryf nie, maar deur te dien. Wees 'n voorbeeld van wat navolging van Christus werklik beteken. Soos Paulus in 1 Korintiërs 11 vers 1 sê, wees my navolger, soos ek dit van Christus is. En onderskei saam met al die gelowiges wat God se wil en voorkeur toekoms vir die gemeente is. En onthou, Christus is die Here in wie se diens ons staan. Hy is hoof en Here van sy gemeente. As geestelike leier is hy verantwoordelik vir die hartelike versorging en geestelike afrigting van die hele gemeente. Dit sluit almal in, klein en groot, ja oud en jong. Jesus het immers gesê, laat my lammers by, pas my skape op. Jy doen dit nie alleen nie, maar die elke gelowige af te rig en te bemagtig vir hulle bediening en vir deelname aan die Missio Dei waar ons elke dag woon en werk.
Die bediening van Christus is immers die verantwoordelikheid van die hele gemeente. Ons besef dat jy ook ander gawes het waarvan ons dalk nog onbewus is. Ons wil graag vir jou geleentheid skep om inisiatief te neem en om saam met die gemeente dinge tot stand te bring. Dus die Here vir jou en vir ons mag lei. As bedienaar van die woord is die verkondiging van die woord van God jou eerste funksie. Verkondig die woord met krag en deur die Heilige Gees. Onder alle omstandighede en met volle betuiging. Aan die hele gemeente en al sy gestaltes en aan almal met wie jou pad kruis. Hou daarmee voltydig en ontydig totdat Christus in ons gestalte kry. Onthou Paulus se woorde aan jong Timoteus. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die gemeente volkome voorberei en toegerus kan wees vir elke goeie werk. Woordverkondiging en die bediening van die sakramente loop hand aan hand. Die sakramente is sigbare tekens en waarborge deur Christus aan sy gemeente gegee om die waarheid van die woord te demonstreer en te bevestig. Die doop is die sakrament van ons inleiding in Christus en sy gemeente. Doop die kinders van gelowige ouers en nuwe gelowiges in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en maak van hulle disippels van Christus. Leer hulle om die nuwe lewe te leef wat Christus van ons verwag. En in die nagmaal herdenk en vier ons verlossing in Christus en word ons telkens herinner aan die volle verlossing wat ons met Christus se kom sal ontvang. Breek die brood en skink die wyn van die nuwe lewe wat Christus vir ons bewerk het. Die bediening van woord en sakrament word gedra deur die diens van die gebede. Dank God by elke geleentheid vir die vrug van sy Heilige Gees in en deur hierdie gemeente. Bid sonder ophou vir die gemeente en vir die koninkryk van God. Rig die gemeente hierin af, want die gebede van gelowiges het 'n kragtige uitwerking. Jesus nooi die kinders aan toe. Daarom wil jou kinders 'n spesiale plek in jou hart toeken. Hulle in die gemeente innooi en hulle hier tuis en welkom laat voel. Bedien hulle in hulle eie taal met die evangelie van Jesus Christus. En werk met ons saam om ook vir hulle die toekoms te skep wat God vir hulle in gedagte het. Belangrik is natuurlik ook die eise wat aan jou persoonlik gestel word. Paulus sê vir die gemeente: volg my voorbeeld, soos ek die voorbeeld van Christus volg. Daarom is dit so belangrik dat jy self in 'n egte geloofsverhouding met God staan. Tweedens, jy self deur jou eie geloofsgewoontes God se wil vir jou lewe onderskei en jy die Gees gevorm word om 24/7 as gestuurde van Christus te leef. Derdens, dan moet in jou lewe geen plek vir eie eer of selfsug wees nie. Vierdens, jy moet 'n voorbeeldige egnoot wees wat in liefde en trou met jou vrou saamleef. En laastens, jy moet die gemeente deur jou eie blydskap, entoesiasme en voorbeeld inspireer. Hebreë 7 uit die voorafgaande is dit duidelik dat die ampt van leraar 'n besondere roeping is wanneer God groot dinge tot stand bring. Dit is ook 'n verantwoordelike taak wat meermale met spanning en met druk gepaard gaan. Vind jou rus en vrede by God. In die lig van hierdie verantwoordelikheid wat jy aanvaar, kan ek nou vir jou 4 vrae vra waarop jy aan die einde daarvan moet antwoord. 1. Is jy oortuig dat God jouself tot hierdie diens roep? 2. Aanvaar jy die Ou en Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en die volkome leer van verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Derdens,
Beloof jy om jou ambt volgens hierdie leer getrou en ook met die nodige vertroulikheid te beoefen? En vierdens, beloof jy om jou te onderwerp aan die kerklike opsig en tug? Meneer Steven, wat is jou antwoord? Geliefde gemeente, ontvang Dominee Steven Heinz en sy vrou Loulie as gestuurde van Christus deur die wil van God. Onderneem om aan hom en sy gesin die nodige agting en liefde te betoon en beloof om met enthousiasme en oorgawe met hom mee te werk tot die bediening van Christus in en deur die gemeente van Koppies, Jaltevrede. Steven, neem nou vir jou verantwoordelikheid hierdie gemeente wat aan jou geestelike leiding en sorg toevertrou is. Wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in woord, in gedrag, in liefde, in geloof en in reinheid. Hou aan met voorlesing, vermaning en lering en verwaarloos nie die genadegawes wat jy het nie. Dan sal jy, wanneer die Here met sy wederkoms verskyn, die heerlikheid as 'n onverganklike kroon ontvang. Steven, hartlik welkom. Hartlik welkom in Koppies Jaltevrede. Hartlik welkom in Koppies gemeenskap. Hartlik welkom saam met my en Renay wat hierdie gemeentes bedien. Ons kom 'n lang pad saam. Gemeente ken Dominee Steven baie jare. Ons het saamgewerk in die Ring van Vryheid in KwaZulu-Natal. Ek is opgewonde. Dankbaar opgewonde oor wat nou verder gaan gebeur. Hartlik welkom in Koppies. Broers en susters, ek kan vra dat leraars hier is, Dominee Fani, Dr. Talbot, die kerkraad van Jaltevrede, al die kerkraaslede wie hier is, en dan ook van die moedergemeente by my ouderling Herman Weiss, na vore sal kom om net vir Dominee Heinz 'n handdruk te gee. Die kan daar voor kom. Ek gee graag heel vir dit dat Dr. Sattler op eerste vir Dominee Heinz 'n handdruk te gee. Hy is 'n oud leraar van die gemeente. Wat 'n voorreg om hom vanaand hier te kan hê. Wat 'n voorreg vir my om hier te wees, besondere geleentheid en 'n besondere voorreg om welkom te sê in die gemeente. Mag die arbeid 'n groot vreugde en groot vrug beoefen. Natuurlik om Sondag na Sondag die woord van die Here te verkondig, ons harde werk. Maar dit is nie genoeg. Jy het die krag, die volheid van die Gees van God nodig. En dit is baie hartlik welkom, baie seën vir die werk. Dominee Fani. So aangenaam om my op julle te verwelkom. Ek is so dankbaar, ons ken mekaar al baie jare en ek is dankbaar dat die Here vir jou na toe gestuur het, want dit is iemand soos jy wat in hierdie gemeente wonderlike deel sal doen, die werk sal doen. En ek ken so 'n bietjie van die gemeente, ek was 'n paar keer al hier en ek is dankbaar dat jy gekom het. Ek is ook dankbaar vir my persoonlik ook. Ek sien uit daarna dat ons weer die tou kan optel en lekker kan saam. Die Here seën vir jou en vir jou vrou en mag het baie gesien hê om tyd te sien. Baie. Die kerkraad van Jaltevrede, Johan, kom nog by jou. Ek sien. Baie geluk, Donnie, welkom by ons. Geluk, Donnie, welkom by ons. En dan by die ouderlik van moedergemeente Herman Weiss.
baie welkom. En die formulier wat ek het, is die volgende woorde die afsluiting. Maar God, wat jy tot hierdie diens geroep het, jou deze Heilige Gees verlig. Mag hy jou so regeer dat jy 'n vrugbare arbeider sal wees en die uitbreider van sy koninkryk. Die Here is voor jou om vir jou die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra wanneer jy val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne in jou om jou te lei en te inspireer. Van nou af in jou bediening elke dag en tot in ewigheid. Amen. Kan ek hierdie gebruik? Lyk my so, nee. Maar daai ander wat ek nou nog gebruik het, vir my so 'n bietjie sieklik geklink. As ek net hoor hoe mooi die meneer Heinsen gepraat het. Vriende, kom ons handel net ons volgende verrigtinge af. In die eerste plek, wat 'n voorreg om net weer te kon hoor, God is met ons. Immanuel. En God is met koppies. En God sal in die maande wat voorlê met ons wees, soos ons glo, soos ons bid, soos ons gevra het. Ek gaan gou vir 2 persone vra om net so ietsie te sê namens die vrouediens. Eerste vrouebediening Elsa Jonker. Elsa, jy kan na vore kom en net so welkom woordjie vir Noulien gee. Naand almal, welkom. Ek wil net namens die vrouediens vir Dominee Heinz en vir mevrou Heinz sê baie welkom hier by ons. Ons is baie dankbaar dat julle hier by ons is en ons sien uit om saam met julle te werk en ons sien uit dat dit wat julle hier by ons doen gaan vrug dra en dat ons die seën daarvan sal kry. Baie dankie. Baie dankie Elsa en dan Elka Jonker, die leier ouderling hier so, om ook net namens die kerkraad te welkom woordjie te sê. Dankie Dominee nie. Baie welkom aan almal hier by die erediens, die hemelvaartdiens en ook by die bevestiging van Dominee Heinz. Voor ek verder gaan, wil ek net namens ons kerkraad en gemeente vir Dominee Henny ook baie dankie sê. Dominee Henny, baie dankie vir dit wat Dominee vir ons gedoen het, vir die raad en leiding wat Dominee vir ons gegee het, met die beroeping, kerkraadsvergaderings wat Dominee moes bywoon, en ook om 'n Dominee te wees vir ons en moedergemeente in 'n tyd wat ons nie een gehad het. Baie dankie, ons het net iets vir Dominee ook. Dankie. Dan is dit vir ons as kerkraad en gemeente en koppies 'n groot vreugde om vandag vir Dominee en mevrou Heinz welkom te heet. Ons is dankbaar dat die Here julle pad hier na ons toe gelei het en ons sien uit daarna om saam met julle te groei en die Here te dien. Mag julle hier tussen ons liefde, ondersteuning en nuwe vriendskappe vind. Ons weet die pad vorentoe sal nie sonder uitdagings gaan nie, maar ook met baie seën. En ek dink daarom beloof ons om saam te bid, saam te bou en saam te groei en te glo. Dominee Heinz, baie welkom hierso. Mag die Here die bediening hier ryklik seën en u elke dag vul met krag, liefde en vreugde. Baie welkom, baie dankie. Ek het vir Dominee ook net niks. Dankie Dominee, welkom.
Baie dankie Elka en Elsa. Ek weet dat die mense by so geleentheid nou boom oor die preek, dat ek nou nog ietsie wil sê. Ek weet nie of julle albei gaan praat of sê vir my, nou neem jy 'n paar woorde sê. Jy sê, ja, gee nou eers aan die beurt en dan vir jou Steven, nee. Ek is nie een wat graag praat voor mense nie. Ek wil net sê dat aan die begin van die jaar het ek begin om die Bybelrooster weer 'n keer deur te lees. En ek kon nie verstaan wat werk die Here aan mekaar met my met. Is dit nie Moses wat 80 is nie? Dan is dit Aaron wat sy boetie wat 80 is. En vra ek Here net nie Sarah nie, asseblief. Ek sien nie, ons het 6 kinders, ek sien nie kans van nog nie. Ek weet nie waarmee jy besig is nie, maar dat jy besig is met iets is baie beslis. Nou ja, hier is dit nou. Hier is ons in Koppies, is vir ons 'n ongelooflike voorreg, maar ook 'n geweldige wonderwerk op hierdie ouderdom. Baie dankie dat julle kans sien vir ons. Ek sal my bes probeer en ek weet my man gaan. Dankie dat julle die moed het om met ons die pad te stap. En bo alles, dankie dat die Here die pad oopgemaak het. Baie dankie. Dankie. Ek wil nie dank wees nie. Ek wil net sê kom eet lekker saam met ons na die tyd daarso. En dit is vir ons regtig 'n wonderlike voorreg. Ek het lief geword vir hierdie deel omdat ek baie hier rond getaxeer het ook. So ek weet so 'n bietjie van mielies en sojas en die tipe van goed en al die wonderwerke wat die Here doen in daai goede. Ons sal nog so met verloop van tyd sal ek hier en daar vir julle voorbeelde wys van wat ek eerstens beleef het. En dan as ek daar wegstap en besef ek, wow, what a mighty God we serve. Unreal, daar is net nie iemand wat met hom vergelyk word nie. Onbeskaamd sing 'n lied, onbeskryflike God, sal hom vir julle eendag speel hier so hoor. Kom ons gaan eet lekker daai nie, wil jy nog iets praat? Baie dankie vir jou en jou geduld, maar hy is 3 ure jonger as ek. Ons twee is op dieselfde dag gebore, maar ek was so om 3 ure voor gewees, maar is omdat ek soveel ADHD het, jy sien. Dankie. Goed, baie dankie vriende, my voorreg om julle te nooi om daar in die saal te beweeg, lekker saam te kuier, gee doen die Heinz mevrou Heinz haar handdruk, en kuier 'n bietjie saam, en we nou nie almal alleen in kuier, nie gee almal kans om 'n bietjie te gesels, nee. Goed, baie dankie, seën vir julle. Onthou die Pinkster, Sondagoggend is die gewone oggenddiens. Gesamentlik, Boeregemeente kom ook hiernatoe. Jy hoor Steven? Jy hoor Boeregemeente kom Sondagoggend hiernatoe. En die hele Pinkster, jy reg vir ons. Ja, sy is reg. Ja, baie dankie, seën vir julle, baie dankie.